Saai man, hoe gaan het? My bro, ons het baie, baie trots op jou. Ach, baie dankie, lekker om jullie hier te hee. Ja, so wat denk jy van jou opponent, Brad, en hoe sien jy die fight afloop? Ek denk hy is een ongelooflike opponent. Ek denk hy is iemand wat hy het al alles gesien, 20-21 fights in die UFC. So, ek kan nie denk dat hierdie vir hom iets niets gaan wees nie. Maar tot die klok lei, daar gaan het om iets niets wees. Hy het al baie mense gefight, hy het die champion gefight, maar hy het my nog nie gefight nie. Hy het nog nie die Afrikaanse woordkie gefight nie. So, ons gaan hy sien en ek glo, dit sal die eerste skok van sy loopbaan wees. En alhoewel ek denk hy is een ongelooflike fighter, denk ek nie dat is een manier wat hy reg is of wat kom. En hoe voelt dit om Suid-Afrika te verteenwoordig? Ongelooflik, om hier te kan sit, Afrikaans te praat en te weet, daar is miljoene mense wat my verstaan. Dit alleen is vir my ongelooflike groot eer en ek sal die vlag dra en ek sal vir Suid-Afrika weer eens op die wereld sy grootste platform wys wat ons kan doen en die hoop wat het gee, die inspiratie wat het gee vir allemaal in Suid-Afrika, daar is niks wat ons so een maak so sport en ek kan nie wacht om saterdagavond weer die hele land op hulle voete te hee en te sien hoe allemaal ongelooflik bly is in die support en dit is net ongelooflik. Dankie my broer, ons vir jou. Ons vir jou.